Vriende, goeiemôre. Dit is lekker om weer met julle te kan gesels. Ons is aan die begin van 'n nuwe jaar en ons is opgewonde oor 'n lekker opwindende en 'n besige program. Ons wil jou sommer nooi na komende Sondag se erediens. Ons stuur Sondag ons graad 1s en ons graad 8s in die grootskool en in die hoërskool in en ons vier ook ons matrieks se uitslae van verlede jaar en wil vir hulle ook sommer net in hierdie nuwe fase van hulle lewe instuur met die Here se seën. So ons nooi julle uit na ons roetemerkerdiens komende Sondag. Ons gaan preek uit Jesaja 49 vers 15 en 16 oor die Here wat sy naam, wat ons naam op sy handpalm skryf en wat dit beteken en wat sy implikasies dit het vir jong mense wat nuwe fases in hulle lewe betree. Maar dis 'n gesinsdiens. So ons nooi hierdie jong mense en ander en julle gesinne en families as 'n geloofsfamilie uit om Sondag hierdie geleentheid saam te vier. So kom asseblief, ons sien baie uit daarna. Ons gaan dieselfde Sondag, komende Sondag ook gebruik vir inskrywings vir ons kategese. So na afloop van die erediens gaan junior en senior kategese hier buite by die kerk op die gras bymekaar kom. Elke graadgroep gaan kans kry om in te skryf vir die kategese sodat ons dan genoeg inligting het om te weet hoe ons ons kategese moet organiseer vir die jaar. Saam met dit het ons dan nou glad geen aanddiens nie. Ons begin volgende Sondag met ons aanddienste en ook ons senior kategese, maar ons sal daai inligting so deur ons WhatsApp groepe verder versprei. Ek het nog 'n paar ander goed om te deel, maar ek wil eers vir Letitia kans gee. Asseblief Letitia, praat met ons oor die Wowmark. Dankie Dominee. Ja, dit is weer die begin van die jaar en dit is ons tweede keer wat ons die Wow mark aanpak en ons het besluit om dit die Wow Paasmark te noem en dis naby aan Paasfees en ja, ons is net lus vir 'n lekker mark weer. Saam met dit vra ons as daar enige een van julle is wat stalletjies wil julle goed wil uitstal en verkoop, is julle welkom om die kerkkantoor te kontak en die inligting sal na my toe deurgegee word. En ons sal probeer om in die Welgenoot ook bemarking te doen en voorbrand te doen, want daar's regtig baie lekker stalletjies. Ons gaan ook ons eie klere, die Wow klere verkoop en 'n bietjie briek en brek. En natuurlik is daar vir die kinders weer 'n springkasteel en ek het gehoor by Tannie Anel die paashaas kom besoek af lê. So ons is self opgewonde. So is die paashaas genuine? Ja. Okay. Okay. Dominee, jy vang my nou onkant. Maar so ons ja, dis is 1 Maart, die Saterdag van 10:00 tot 3:00 die middag en ja, ons is vreeslik opgewonde. Sien uit daarna. Dankie. Goed, dankie Letitia. Ons sien uit na dit. Ons 40 dae skop ook af op die 2 Februarie en ons wil jou nooi as jy graag wil deel wees van 'n 40 dae groep om jou naam deur te gee aan die kerkkantoor. Ons is besig om daai groepe te vorm. Volgende Donderdag die 23ste kom ons as groepleiers bymekaar hier by die kerk en ons wil vir die groepleiers 'n bietjie inligting gee en agtergrond en ook die boekies uitdeel. So ons wil jou nooi asseblief as jy wil deel wees van die 40 jaar inisiatief hierdie jaar, laat weet van jou. Volgende Sondag die 26ste het ons kerkraadsbevestiging en daarna ook spesiale kerkraadsvergadering. So neem maar net daarvan kennis en dan 'n laaste een, ons 10de maand dankoffer vorder baie mooi. So ons wil vir julle dankie sê vir bydraes en ons vra dat julle asseblief weer daarna sal kyk. Dankie en mooi dag.